Ons is nog besig met die voedselkleers om met nog 'n aktiwiteit. So mens het nie verf nodig in die huis nie, ons het voedselkleers al nodig. Ek hoop julle kry. Ek het wel ekstra gekoop vir die ouers wat nie het nie, wat dit dalk Dinsdag kan kom haal. Ons kan dit uitgooi in houertjies ook, want met een botteltjie kom jy regtig ver. Ek het nog net hierdie blou gebruik. Ek het in my kas te gaan rondkrap en ek het goedjies gekry waar mens mee 'n patroontjie of vormpies kan druk. Nou my eerste enetjie wat ek gekry het is 'n wattetjie. Dis 'n grimeer sponsie. So mamma moet nou maar van haar goedertjies opoffer. Die winkels gaan seker weer eendag oopmaak. So hier het ek dan nou, kom ons kyk wat se vormpie is dit. 'n Vierkant, nê. Sy sye is almal ewe lank. So daar het ek dan nou my vierkantjie. Dan het ek 'n sponsie gesny en ek gaan nou vir julle wys wat die een is dit. Skus julle, ek trek juffrou dit nou binne in die jeep. Kyk al, wat se kleur maak hy nou? Hy maak sommer groen. Daar leer juffrou ook nou ietsie. Goed, so ek gaan nou eerder die gaan nou met die ander kant trek. Goed, daar's nou my sponsie amper, my driehoekie, ek druk hom in liggies en probeer hom so klein bietjie af te vee. En dan kyk wat gaan ek nou druk. En wat is dit? Dis 'n driehoek, nee, hy het 1 2 3. 'n Driehoek gaan so 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. 'n Driehoek gaan so 1 2 3, 1 2 3. Daar's hy dan nou, my driehoek. Dan het ek 'n kwassie gevat, 'n wattetjie gevat. Nou gebruik ek weer my pennetjie, want julle kan sommer baie pennetjies by julle hê. Juffrou het hom so gevou in die helfte, dan weer. So dis die helfte, dis die sirkel. Dan is dit 'n halwe sirkel en dan vou ek hom weer en dan is dit 'n kwart sirkel. So ons het hom in vier dele gedeel. Dan knyp ek hom ook weer vas en ek druk vir hom in die voedselkleers liggies want hy suig verskriklik gou dit op na die voedselkleers. Wattetjie maak ons gou-gou droog. En dan kan ek ook met hom druk. Daar maak hy heeltemal 'n ander vormpie. So julle kan nou alles, mamma kan nou in die kaste gaan dink en dink wat het sy nou nog waarmee jy hulle kan druk. Mens kan ook met die kwassie druk. So van voor af bo af druk, dan maak hy 'n lekker sirkeltjie. Dan kan jy nou jou hele papier vol met verskillende vormpies druk. Dis nou enetjie waarmee juffrou klaar is. So dit kan die maatjies ook doen. My ouer maatjies, die maatjies wat al amper moet begin skool toe gaan en wat moet leer om te lees, kan 'n patroon druk. En dis 'n patroon wat herhaal en dit help met lees verder. Want lees is tog woordjies en klankies wat op mekaar volg en dit maak ons reg vir ons oogies vir die lees. So ek kan sê nou maar byvoorbeeld met my vierkant begin. Dan druk ek 'n vierkant. Dan druk ek 'n driehoekie. Hierdie aktiwiteite is ook in julle werksboekies. En nou kan ek die kwassie gebruik om nog eenetjie te druk. Sirkel te verf. En so kan jy dan aangaan. Dan begin ek nou, as ek nou hiermee klaar is, dan is dit mos nou weer die vierkant wat daar opvolg. Dan is dit die driekant, ag driehoek wat daar opvolg. Juffrou is lekker te mekaar vandag. En dan kan mens net nou maar weer 'n sirkeltjie ver. So dan hou jy aan. Dan kyk jy elke keer by die begin. 'n Vierkant, 'n driehoek en dan 'n sirkel. Nou moet jy mooi kyk as jy om die draai kom, dat jy nie te mekaar raak nie. En om nie te mekaar te raak, jy gaan mes elke keer weer na die begin toe. En dan sê jy vir jouself, goed, daar was na die sirkel. Wat moet ek nou druk? Dan druk ek die vierkant, die driehoek. Sirkel, vierkant,
driehoek sirkel, hou jy nou aan tot jy reg rondom jou papiertjie is. En dan het jy 'n pragtige raampie. En nou kan jy weer binnekant met jou vetkruite, jou uitdraaikruite of jou koutjies 'n baie mooi prentjie teken.